Afveld Agrochem. Samen voor ons vooruit. Bram en Mandy Steinberg van EverySnail Snail Breeding nabij Rustenburg is bezig om op so min as 200 vierkante meter van hulle grond een jong boerderij met ongelooflike potentiaal aan te pakken. Wel, ons het hierdie stuk grond gekoop so 11 jaar terug toe ek met die myn begin het. Ja. Dit is net 7 hektaar. Ek het nie regtig goeie weiding nie omdat het sandgrond is. Sandgrond is ideaal vir die slakke. Ons het boerbokke gehad. Wat oor nag allemaal verdwijn het. So ons moes na iets kyk wat ons na by die huis kan hee met maximum inkomste sonder dat jy hoef te bekommerd te wees dat het weg raak oor nag. Ook om slakke. Wel, ek het die navorsing gedoen en probeer en oplees wat ons kan doen op klein stukkies grond en een van daai was slakboerdery gewees. Dit het my nogal geïnteresseerd, juist omdat hier nie baie slakke in Suid-Afrika was nie. Ja. En van daar af het ons besluit ons kan 12.000 broeiers bekostig en met hulle behoort ons redelike winste te maak na die eerste seisoen. As jou broeiers hier kom, is hulle basies soos in hierdie sak hierson, 6 tot 7 kilogram. Hulle vat die basies hulle vocht weg, hulle vat die water weg en dan vol hulle met 'n oper kielum, so harde dopje in die binnenkant. Ja. En dan slaap hy, hulle noem het estivation. Wat moes jy alles gemaakt het om die boerdery in die gang te kry? Ek sit hier met 4 tonnels, dus 140 vierkante meter op die oomblik. Dit is nie baie duur om te bou nie, ek sal sê, al kost jy seker so 1500 rand. As die slikkies nou wil groei, hoe vinnig sal dit gaan voor ek my geld terugkry? Ek dink na 2 jaar behoort jy winst te maak. Ons het 'n associasie gestig. Waar ons op die oomblik 34 boere in is, waarvan daar 2,5 miljoen babas ingevoer is die laaste 7 maande. Nou min of meer, wat is die prijs vir slakke nou in Europa? 60 rand per kilogram, 60 rand so dus 60.000 rand per ton. Kan jy dink dat 'n slijmerige slakkie so is sy sout werd kan wees? Philip? Definitief, wat vir my mooi was, is die geleenthede wat daar is, en nog meer belangrik is nou wil ek graag sien, nou dat ons sien hoe word het gegroei. Wat is die markt en die marktpotentiaal vir hierdie product? Ja, right, kom so kyk. Chris, as jy inkom hierso, is dit ons broeikamer. Ons het ons broeiers hierso en ons babas, as ook misbroei in die lig om die humiditeit hoog te hou en ook die temperatuur af te bring. Was dit 'n relatiewe klein spasie vir 'n broeikamer? Ja, dit is. Ons het gordyne tussen in die hokke om die spasie te vergroot, maar jou dubbelgarage is groot genoeg om jou broeiers aan te hou. Ek sien water, ek sien grond. Verduidelik vir my gou die proses wat hier aangaan tussen hierdie klomp slakkies. Hierdie slak het ons basies wakker gemaak Sondag. Dis nou so die tweede, derde dag. As hulle wakker word, is hulle baie honger. Ja. Gee ons vir hom gras by die wortel en dan begin hulle teel of baar en binne 5 dae lê hulle eiers. Na 5 dae dan klim hy in die bakkie in. Hy kruip in hierdie, so in die gaaikie in, so duim en 'n half diep en dan net 'n klaster van tussen 80 na 120 eiers. Wat gebeur dan nou hier? Hierdie is ons babakamer of nursery soos ons dit sal noem. Dis 20.000 kleintjies wat ons so 2 weke terug van Poland af ingevoer het. Ons het van Poland af gekry om ons genepool groter te maak. Ons moet elke 5 jaar nuwe gene in. Kan een mens enige plek in die land te doen? Jou ideale temperatuur is tussen 5 en 26 grade, maar wat ons ondervind het, die broeiers wat eiers gelê het, die kleintjies wat ons gekry het wat groot word, is redelijk baie aanpasbaar vir die temperatuur. Net vir jou voorbeeld te wees, dis nou die slakkies wat ons net daar by die tafel gehad het wat lekker slaap. Okay. En dit is op die slakke wat ons dan uitvoer. Al die grootes kom in jou drooghak, die broeiers, die wat ons uitvoer vir eet, kom in 'n ander hok, ons vat sy water weg, ons vat sy kos weg, en na 2 weke slaap hy, en dan verpak ons hom in die sakkies. En dan stuur hulle en dan stuur ons hom weg. As hulle baba se maand oud is, sit ons hulle uit binne in die tonnels, ons spuit hulle nat in die aande, en ons voer hulle ook boop die borde. As ek vir jou hier kan oplig, kan jy sien waar hulle wegkruip deur die dag as dit warm is. Ja. En in die aande dan kom eet hulle hierbo. Dis ook hierso waar ons deur die palette gaan en die slakke vang wat die regte grootte is en te koop is. Nou ja, daar het ek nou die hele slakboerdery gesin ontmoet. Abri, wat gee jy boer? Kykens. Kykens, nie slakke.
Ja. Bram, baie dankie. Chris, lekker om jy te gaan wat uit. Wanne? Lekker om jy te gaan. Dankie. Dankie, Chris. Bus kan niks by sê nie. Molly, het jy al voor die buster gehad aan mense wat boer met slakke? Nee, net tuinslakke. Ja. En dit lyk vir my na heel te mal ander saak as net die gewone tuinslak. Geloof ek. Ek is eindelijk baie beindruk oor die associatie wat hulle gestig het. Want dit is een nismark, maar jy moet ook help om jou eie nismark te ontwikkel. Ja. En dit is precies wat hulle probeer behaal met die associatie wat hulle gestig het. Omtrent 36 lede. En as hulle die productie kan opstoot, kan het ook vir hulle help om een voet in die deur te kry in Europa in termen van uitvoere. Ek dink hulle is op een goeie pad. Ja, nee, ek is regtig opgewonde om te sien wat kan hiervan kom. Ek dink daar is groot moontlikhede uit hierdie boerdery uit. Ja. Wat die mens baie keer vergeet is, is as ons net so liggies aangeraak het. Soos nou die slak wat jy dan nou inlee en dan nou verkoop. Maar dan is het ook so dat die slijm gebruik kan word in kosmetische producten. Ek voel dat is baie vir die dames wat buiten kan daarvan bewus is. En dan die dop wat ook een afvoerproduct is, is eindelijk ook een calciumvoeding wat jy kan gebruik. Voor my is het indrukwekkend om te leer dat de aanvankelijke laagkost is om in die gang toe kom. Maar hier is ook een van die systeme wat jy in beheer is. As jy die broeders ingebring het, jy eie broeders daar so het, kan jy jou eie aandeel dan met andere groei. So dit is my mooi dat hulle dit so op die manier in die gang kan kry. Hmm. Dit is een nurse, die klein, slimmerige ding, want sy is klein. En hierdie gaan baie suksesvol word, so dit was een goeie keuse. Mm. Maar ek daarvan gehou wat ek gesê het, mense wat sê maar op swak of onvrugbare grond is, want hierdie kan enige plek verbruik. Binnen dubbel garage gesê, hulle het nou die sandgrond, en is legio, dit is erg een groot mark. En leden is het vir interessant, en baie van die vorige reeks wat ons al gedoen het, hoe baie insie, hulle doen nou online bemarking, so dit is een groot nieuwe baswoord amper, en die feit dat hulle dit al reeds doen vir die buitenlandse mark, teken, dit is ontzaglijke groot mark, ek dink jy, jy gaan dit in die leeftijd kan uitput, so baie maar opgewonde. Ja, let hier nou. Voor die kever gesit, en so as hulle op die eerste positie plaas, en die kever net tweede, en ek dink, dit sê verskrikkelijk baie van die ondernemingsgees en die entrepreneurskap in onderste-Afrikaanse boere, dat ons nou nog net ag geleenthede eindelijk al klaar of so, twee soeke uitstekende goeie potentiële opties het. Ja. Absoluut, uitstekende twee nisboerderij. Baie van die nisboere,